Nou, ons volgende gast hier op die show staan bekend in die vermaaklikheidsbedryf as 'n sogenaamde triple threat. Dis want hy 'n bekwame akteur, 'n danser en 'n sanger is. En hy het dan vir my gesê, so nou en dan wys hy per ongeluk sy six-pack vir die kamera. So dit maak hom seker 'n quadruple threat, maar dit is lekker om hierdie man hier te hê. 'N man wat al groot sukses bereik het voor die ouderdom van 30, Izak Davel, net hier by ons. Dude, hoe gaan dit met jou, man? Lekker self. Dit is so lekker om jou te sien. Self, te lang laas gesien, hè? Ja, nee, so nee, want dit is 2 maande terug. Ja, maar dit is lang terug. Gesou. Ja, dit is. Ja. Maar jy staan nou op 'n lekker plek van die jaar, dink ek, waar jy so 2 weke terug, 3 weke terug, jy splinter nuwe album uitgebring het, Jy is my lewe. Vertel ons gou 'n bietjie van daai nuwe babietjies, want dis altyd 'n interessante tyd van die jaar as jy met 'n nuwe babie. Ja, ja, nee, kyk, hy's baie opgewonde. Hierdie was 'n lang proses. Ek is deur omtrent so plus minus 100 liedjies. Wat jy moes deurwerk om te besluit wat gaan die finale 13 wees. En toe my weet toe gaan en dan hou jy van die een liedjie dan 2 weke later dink jy nee, wag. Kom ons kry 'n ander liedjie, ek kan nie van daai nie. Ja, ja, ja. So dis 'n lang proses gewees en ek het ons 'n baie moeite ingesit saam met die ouens wat gehelp het met die producing. Mm-hmm. En ek's baie trots. Dis die album waarop ek nog die trotste is van die vier wat daar buite lê. So wat kan mense verwag van die musiek se kant af? Want ek gister het Lady Gaga gesê jy moet jouself altyd as 'n kunstenaar druk om die net nog beter en beter en beter te wees. So hoe het jy jou aanslagspunt verander? Kyk, die vorige albums het ons baie dance gegaan. Uh-huh. Die keer het ek so 'n bietjie teruggetrek, 'n bietjie meer gefokus op kwaliteit van my stem. Mm-hmm. En op die musiek. Ja, ja, ja. En ek gevoel ek moet 'n bietjie goeie sing wat bietjie meer na eie hart praat as wat ek net die hele tyd Exactly, exactly. So soos ons nou sien wat gebeur het op die konserte. So dit gaan lekker wees. Ja. Maar dit, wat is jou geheim tot sukses? Soos ek nou gesê het, jy's nog nie eens 30 jaar oud. Eers volgende jaar is jy 30. Ja, volgende jaar 30. Kan nie volgende jaar 30. Groot 3-0. Wat is jou geheim tot sukses om al so baie goed te gedoen het in so baie kort tydperk in die industrie? Weet jy, die woord sukses in ons industrie is ek verstaan nog nie lekker daai woord nie. Maar my resept tot en met nou toe en vir die res van my lewe sal wees ek wil net soveel as moontlik doen. Ja. Ek sê van die ouens, ek kan nie net wil toneel speel nie, want dan mis ek die sang. Ek kan nie net wil sing nie, want dan mis ek weer die toneel speel. Ja. So ek wil heeltyd my brein met heeltyd besig wees met verskillende dinge. En so ja, ek dink net mense moet aanhou probeer. Ja. Al misluk dit, dit maak nie saak. 'N aanhouer wen sê. 'N aanhouer wen, daar's dit. 'N aanhouer wen. En so as mens dit kan kwalifiseer as sukses, ek weet nie. Ja, ja, ja. So is 'n moeilike vraag. Maar ek sal dit vasknoop, 'n aanhouer wen. Maar ek het nou tot my skok uitgevind, Izak is eintlik skaam om foto's te neem. Kan jy dit glo? 'N man wat so goed lyk op kamera is skaam vir foto's. Maar een ding waarvoor hy nie skaam is nie, is om in sy speedo te staan voor die kamera. Vertel ons 'n bietjie van daai ouetjie toe jy besluit het op Survivor jy gaan in 'n rooi speedo daar staan. Weet jy wat gebeur nie? Verduidelik baie mooi. 'N week voordat ons gevlieg het op Survivor. Toe besluit ek gaan nou maar net vir my 'n speedo koop want 'n onderbroek gaan te lank vat om droog te word. Okay? En jy weet as jy heeltyd 'n nat broek dra, dan kan chafe hy man. Dit is ongemaklik. Ja, ja, ja. En ek sou nooit 'n broek uitgetrek het nie. Ek sou nooit net in my spiere rondgeloop het nie. Toe kom ons by een van die speletjies, toe moes Sindinel 'n broek aan hê. Sy het haar bikini aan. Sy sê kan een van ons nie asseblief haar kort broek gee nie. Sy sê die saak is reg, want niemand anders gaan bik toe aan nie. En ek dis toe dat ek my rooi spiere daar beland. En dit bestel ek, weet jy wat, baie lekkerder net met my rooi speedo as in die broek. Hoor jy, het ons hier rooi speedo nie, iemand met 'n rooi speedo. Ek weet baie dames wil dit sien. Ja, Bob wil hom aantrek. Bob wil baie graag. Hoor jy, maar het jy daarna 'n paar oproepe gekry vir modelwerk en so aan, want nee, gelukkig nie. Ek sukkel met die modelding. Ek het nog nooit 'n regte modelding gedoen nie. Wat is dit met jou en foto's? Want jy het gesê selfs toe jy die cover fotoshoot van jou album doen, toe moes jy eers met die fotograaf 'n bietjie praat en hoekom? Weet jy wat, as ek weet nie om te pose op 'n foto nie. En as ek my sê probeer bietjie seksie lyk, dink ek as jy mal in jou kop, hoe doen mens dit? Maar as dit raak op 'n verhoog kom of 'n TV-reeks en hulle sê vir jou doen dit, wees ernstig, dis die routine wat jy moet volg, dan is dit fyn. Ja, ja. Ek sê nie daarmee nie. Maar as jy moet gaan pose vir 'n TV of iets, ag, 'n foto dan ek weet nie, ek kan nie. Ek kon dit nie glo nie en ek kan nog steeds nie glo nie. But wait, stay tuned right where you are. In about 40 seconds we're going to come back and I think I'm going to try and show you something called Izak Davel style. Forget about Ganyam style. Izak Davel style.